Ok, ons het geëindig by vraag... by die parabool en exponentiële funksie. Dit was gewees by vraag 6. Ok, nou ek gaan net gou weer, ek weet ons het nommer 1 klaar gedoen, ek wil net gou hê ons moet weer nommer 1 gou doen. Net laat ons allemaal by is. Ok, so ek het veel gesê, baie belangrik van hierdie spesifieke som, en jy moet vir my om sommer een highlight of een merkie by hom maak, want ek denk nie, daar is nog so'n vraag in die vraagstelling, die mens kry nie baie so'n vraag nie, ook in die handboek nie, is dat hulle by hierdie parabool vir jou net jou 2x afsnitte gee en dan een ander koordinaat. Ok, dit beteken ons moes die standaardformaat nummer 3 gebruik het. Kijk, kom ons recap om gaga. Dit beteken, jy skryf die formule neer, f van x is gelijk aan a van x minus x1 en x minus x2. Hierdie twee gehighlighte x'e is jou gewone x'e, soos in jou veranderlike x, waar x1 en x2 jou 2x afsnitte is. So as ons gaan invervang, gaan ons in x1 letterlik net minus 5 invervang, en in x2 net minus 1 invervang. Verstaan julle allemaal dit? Ok? Dan gaan ek nog in daardie x'e, wat die selle is, en die y-waarde ook een waarde invervang, en dis dan die ander koordinaat wat ek nodig het. So ek het my 2x afsnitte op die skets gehad, en dan het ek nog een koordinaat gehad. Ek moet 3 hê. As ek nie 3 het nie, moet ek gaan kyk of hulle om nie vir my in die vorm gegee het, dat ek hulle skelmpies eindelijk klaar af my gegee het, en dat julle ek dit vir julle gesê. Ok, maar dit was in hierdie geval nie, ek het die derde koordinaat, hy is 0 en 2. So ek vervang in die plek van y2, as my onbekende, 0 in albei die x'e, want dit is die selfde x. Dan in jou 1 x koordinaat, en dan in jou ander x koordinaat, en dan kry jou antwoord is 2 op 5. Right, dit is te sien, hulle vraag vir ons, ons moet die antwoord gee in die vorm y gelijk aan ax kwadraat plus bx plus c. Dit beteken, dit is nie genoeg om om so te skryf, om a op sy plek te gaan skryf en jou twee koordinate op hulle plekke te gaan skryf nie. Jy gaan om moet uitmaal. Nou, die twee x'e bly x, want dit is die x-koordinaat, en die y bly net y. So ek gaan maal om uit met mekaar, eerst die twee haakies wat ek maal, en dan die breek vooraan wat ek gaan inmaal. Raag, wie is nie vandag hier nie? Ja. Ok, so julle hou nog by die reëling, waar elke dag iemand afwezig is, nie? Want ek sien ons, raak julle mee, hè? Ok, uitgemaal is dit my vergelyking en dan kan jy sommer net om jouself te check, kan jy om gaan factoriseer om te kyk of kry jy die 2x afsnitte wat jy gekry het. Jy kan ook met die vergelyking uit ABC formaat kan jy mos die y afsnit kry, nê? En die y afsnit volgens hierdie vergelyking is 2. En as jy op die skets gaan kyk, was dit ook jou y afsnit. So, as ek om nou gaan factoriseer het, sien ek, my x afsnit is reg, in die vorm, soos wat hy daar is, sien ek my y afsnit is reg, so, al is daar soeke fysieke breuke in, wat my gebug het, toe ek my eerste keer doen, voel ek redelik tevrede met dit is die regte vergelyking. So, jy kan, daar is metodes om te gaan kyk of jy reg of verkeerd is. Ok, dit af jy van 6.2 in die rest dan self te doen, is ek raar? Ok, so, 6.2 het gevra, jy moet die waardes van m en k gaan bereken. Nou, m en k was in die exponentiële vergelyking, en hulle het jou twee koordinate op die exponentiële grafiek gegee. Alright, wie kan vir my sê, hoe het hulle toe nou gemaak om k uit te werk? Siska? Jy die wat? Die gaan die in die verdeling, want het is kan nie die A, B, en dan die A van die A, B, en dan X in die verdeling. So jy het K eerste uitgewerk? Ja. Yes, ok.
Sorry, ek het nou nie geweet waar kom jy nou in die gradiënt nie. Alright, so het K eerste gaan uitwerk. Het jy eers die ander een probeer? Ok, maar as daar van julle was, wat byvoorbeeld eers die 1 en die 6 in vervang het, so jy gesien het dat jy daar bietjie stak is. Ok, jy sit eindig op met KM gelijk aan 6, en dan kan jy niks verder doen nie. Maar dan, as jy die ander koordinaat in vervang het, soos dit, 6K is ek raag, dan kry jy K is 2. Hoekom is K dan 2? 6K, waar gaan M heen? Sorry. En geen sorry mag 0 is 1. Ek dink hierdie is die algemene manier wat julle dit gedoen het. Kan ek hom maar so merk. Siska, ek sal nou kom check. Okay. So jy sê, sorry mag 0, en geen sorry mag 0 is 1. So hy gaan net weg en dan skaal gelijk aan 2. Dan kan jy hom in die vergelijking gaan invervang weer. G van x is gelijk aan 2m sorry mag x. En dan vervang jy die ander koordinate. Dis 1 en 6. En dan tori mag 1 beteken al exponent is om nou nie eers meer een probleem nie, deel al by kante met 2 en dan is m gelijk aan 3. Is dit moeilik? Dit is eindelijk makkelijk, nee, maar onthou, is dit nou nog nie so enig tegengekom nie? Sien my dit nou onthou, jy moet nou bijvoorbeeld weer gaan kyk, hoe het ons dit gedoen, dit weer gaan doen. Al die vraagstelle weer gaan uitwerk. Nie oor een maand nie, nou, soos het ons onklaar merk, vanmiddag, en werk hom gauw weer uit, het gaan jou 5 minute vat, want het is fresh in jou kop. Kan. Kom maar. Oké, maar ek het 2 koordinate op my exponentiële funksie, 0 en 2 en 1 en 6. So ek het eerste die 0 en 2 in vervang, as jy daar in eerste in vervang het, dan sal jy gekry het KM gelijk aan 6. Dan kan jy hom nie verder in vervang. Maar dan staan nog een koordinaat, dan sal jy hom ook gaan in vervang het, 2 in die plek van I, 0 in die plek van X, en enig iets sorry mag 0 is 1, so dit beteken nou M is helemaal weg, so K is gelijk aan 2. Happy. Ok, die volgende ene vraag, skryf die vergelijking van die asymptoot van die exponentiële funksie neer. Nadia, wat het jy gesê? Ja. Hy is gelijk aan 0, nee. Ons kon dit gesien het op my grafiek, of ek kon dit gesien het in die vergelijking, maar daar staan nie plus q of iets nie. Daar staan eindelijk plus q, daar staan plus 0. Maar ons skryf hom nie, so ons weet, die asymptoot is 0. Is jy daar raag? Next up, vra hulle, bepaal die waardes van x waarvoor f van x dalend is. Nou hierdie is nou weer die type somme waar hulle wiskunde taal praat. En dan is dit vir ons een bykie moeilik om dit te verstaan. Maar die wiskunde werk hierachter is nie moeilik. Ok, so die eerste ding is, hulle vra die waardes van x waarvoor f van x dalend is. So, in Afrikaans sê hulle dan eindelijk, die x-waardes, waar hierdie kwadratiese funksie afgaan. Wat sy x-waardes gaan maak, dat sy waardes al hoe minder word. Okay. So, as jy nou gaan kyk, stem jy saam my van min oneindig af, raak hy al hoe minder, hulle dal, tot dos. Dan draai hy en dan stuig hulle. Stem jylle allemaal saam met dit. Knik as jy doen. Ok, hy gaan af, so hy dal. Ons lees ons altyd van links na rechts. Nou, ek weet dit begin by min oneindig, maar ek weet nie waar eindig dit, waar stop hy nie. Ek weet waar hy ding sy naam is, maar ek weet nie wat sy waarde is nie. Weet jylle waar hy ding sy naam is? Draaipunt. Ek sit letterlik net die x-waarde van die draaipunt. Nee? Want dan weet ek, ek soek die versameling x-waardes wat vir my hierdie gee. Nou ken julle een formule wat die x-waarde van die draaipunt bereken? Hoe lyk hy? Minus, is het net 6 kans 1 wat in die klas is? Minus b op 2a. Ok? So ek het gegaan en ek het om gauw gaan uitwerk. Minus b op 2a. Ek hou nie daarvan om een breek op een breek te skryf, so dit is maar net vir my eie manier om hom te doen, ek skryf eerder die deel en ek werk hom uit en dan kry ek my antwoord is minus 3 en my antwoord maak vir my nogal sin, want hy moet tussen minus 5 en minus 1 wees.
so dit maak sin dat hy ministry kan wees. So, nou gaan ek eers die vraag beantwoord. Van min oneindig tot by minus 3. Nee, daalai. Gaan min oneindig ingesluit wees? Gaan min 3 ingesluit wees? Nee, want by min 3 is hy constant. Hy gaan nie af of op nie, hy draai, so hy is constant. So my antwoord is x element van min oneindig tot by min 3, niks ingesluit nie. Verstaan julle dit? Julle dit reg gekry, kan ek sien wie dit reg gekry. Ok, die volgende ene vraag hulle, bepaal die waardes van x, waarvoor g van x groter of gelijk aan 2 is en kleiner of gelijk aan 6 is. Nou as ek vir jou op die skets gou kan wys wat daai vraag in Afrikaans is eintlik, watter x waardes gaan vir jou eksponensiële funksie een waarde by y gee van 2 tot by 6. Maak het sin. So daar is ons y waarde van 2 en daar is ons die y waarde van 6. So dit is letterlik net daai stukkie, daai x waardes wat daai antwoord vir my gaan gee. Kyk. So wat 'n x waarde gaan vir my 2 gee? Wat 'n x waarde gaan vir my 6 gee? 1, so dit is van 0 tot by 1, nê? 0 ingesluit of nie? Ingesluit, want hulle vra groter of gelijk aan. En 1 ingesluit of nie? Ingesluit, want hulle vra kleiner of gelijk aan. So x element van 0 tot by 1 albei ingesluit. Verstaan julle nou? Are you getting the hang of it? Mooi. Alright, die volgende een vraag, g van x kleiner of gelijk aan 2, so dit sê vir jou, waar gaan die exponentiële funksie, wat x waardes, gaan vir die exponentiële funksie, een antwoord kleiner of gelijk aan 2 gee. Nou kyk gaan na jou skets, vat altyd die waarde as byvoorbeeld min oneindig, nee, die laaste wat jy sien min oneindig. Hy gaan ons vir jou antwoord gee van, soos, of as jy ingaan vervang in die vergelijking, sê maar jy sit in die plek van x minus miljoen, dan gaan hy vir jou antwoord gee van 0,0000, hy gaan baie na by 0 wees, want die grafiek nader aan 0. So, een negatieve oneindige x gaan vir jou kleiner as 2 gee. Al hierdie waardes aan hierdie kant gaan vir jou kleiner as 2 gee. 0 gaan vir jou 2 gee. 1 gaan vir jou 6 gee. So wat die waardes van x gaan vir jou y waardes gee wat kleiner as 2 is? Van min oneindig tot by 0 of gelijk aan. Ok, so kom ons gaan nou kyk of hulle ingesluit is of nie. Min oneindig ingesluit of nie? Nie ingesluit nie. Tot by 0 ingesluit of nie? Hulle vra kleiner of gelijk aan. So hy is ingesluit tot by 0. X element van min oneindig tot by 0, net 0 ingesluit. Is dit so moeilik? Ok, maar onthou dit is vreemd. Julle gaan nou begin minder saam met julle doen. Dan gaan julle dit meer en meer begin doen. Dan gaan jy dit makkeliker vang, want jy maak nou nog staat op my hiersel. Nou, die volgende is ook die ene wat ons nog nie voor, rarig in die verlede voorgekom het nie. Tegekom het nie. Right, hulle sê, bepaal die waardes van x, waarvoor f van x punt g van x kleiner is as 0. Wat beteken die punt? Mal. So stem jy so met dit sê eindelijk, die y waardes van die parabool, mal met die y waardes van die exponentiële funksie, waar gaan dit vir jou negatieve antwoord gee? Want kleiner as 0 beteken negatief. Ok? So wat het nog makkeliker vraag is, as albei grafieke bo is, positief is, gaan het positief wees. As albei grafieke onder is, albei is negatief, dan gaan het ook een positieve antwoord gee, want een minus maal een minus is een plus. Maar, daar is een gedeelte waar een grafiek onder is, met ander woorde negatief, en een grafiek bo is, met ander woorde positief, want een plus maal een minus geef jou een minus. Kleiner as 0, dit is wat kleiner as 0 beteken. So as jy nou kyk na hierdie skets, van min oneindig is albei positief. Plus en plus, tot daar.
daar gebeur ietsie. Dis 'n kritiese punt net daar. Right? Want van daar af is hy plus en hy minus. Hy is onder. Sien jy Herman, hy is onder die lyn. Ekskuus, het gefrons toe dog ek weet nie wat ek bedoel nie. Tot daarso. Gee die een positiewe antwoorde en die ander negatiewe antwoorde. En dan van minus 1 af is albei weer plus. Plus, almal bly positief. So as hulle vra watter waardes van x gaan vir my f van x maal g van x kleiner as 0 gee. Stem julle saam, gaan my antwoord wees minus 5 tot by minus 1. Maar hulle vra net kleiner as 0, so moet minus 5 ingesluit wees of nie? Uitgesluit, ronde hakie, want op daai punt is hierdie grafiek 0 en 0 maal enigiets gaan 0 wees. En minus 1 ook uitgesluit, 0 maal enigiets is 0. Ok, en dan 6.5 is een makkelijke 1, net die gradiënt tussen die 2 punte is minus 5 en 0, en 0 en 2, breken die gradiënt, dan krijg je 2 op 5. Ok, nou vraag 7, is een piepklein koord vraagje. Piep klein, jy kan vir my daar oopmaak. Hulle sê vir jou die grafiek van y gelyk aan b tot die mag x word 2 eenhede na regs en 4 eenhede opgeskuif. Die getranseerde grafiek gaan deur die punt 4 en 8. OK. Ek gaan hom weer lees. Dan sê jy vir my wat het ons uit hierdie ding uit. Die grafiek van y gelyk aan b van x. 1, wat se grafiek is dit? Eksponensiële grafiek. Word 2 eenhede na regs en 4 eenhede opgeskuif. Wat se veranderlik is? Wacht, kom ek vraag so, wat se veranderlike het te doen met al die grafieke, dit is by amal nie net by eksponensieel nie, het dit nie, hulle luister na my vraagie, wat se veranderlike het te doen met 'n grafiek wat links en rechts geskuif word? Hou op na, as ek te luister, sit nie, flip in die idee wat die aangaan. Ek mok net, Iska, amal sê net achter jou aan en dan sê nie die regte antwoord nie. Dink mooi, dink aan die parabool, wat sê ons kyk om links en rechts? P. Dankie, dit is al wat oorblij, so dit is dan nou maar seker maar P. Maar ja, dit is P. Hy het P. Ja, maar ek het al wat ek vraag, Siska, wat, luister op jy na my vraag, wat se veranderlike het by al die grafieke te doen met 'n horisontale translasie? P. By eksponensieel is dit P. By hiperbool is dit P. By kwadraties is dit P. Hoe gebruik mens vir P? Met 'n minus by. OK. Almal. Wat is die geheim tot wiskunde? Alles bly dieselfde. OK. So sien jy, as hulle vir jou sê, word 2 eenhede na regs geskuif. Wat het hulle vir jou gegee? B. OK. Right. Volgende ene. En 4 eenhede opgeskuif. Siska, luister na die vraag. Wat se veranderlike het te doen met die vertikale translasie van enige grafiek? Q. So wat het hulle daar vir jou gegee? Q. OK. So. Eerste ding. Y gelyk aan b tot die mag x is eksponensieel. Right? Hulle sê vir my die grafiek word 2 eenhede regs geskuif. Na baie lang tyd weet ons nou dat dit die p-waarde is. Maar ons kan nie net gaan sê die p-waarde nie, die p-waarde het 'n triek, nê? Nee. So wat gaan ek in die plek van p se waarde moet sit? Min 2. Weet julle waar kom p? Bo by x. P is altyd by x. P is by x met die kwadraties, p is by x by die hiperbool, p is by x by eksponensieel. OK. Want alles bly dieselfde. Fantasties. Daar is ons uit.
B gelijk, ach, B tot die mag x minus 2. Right, volgende wat hulle vir my sê, is 4 eenhede opgeskuif. Wat het hulle daar vir my gee? Kie. Ek gebruik kie net soos wat hy is, nee. Staan kie ook in die lig of staan kie op die grond? Kie staan op die grond, so daarso is wat ek kry uit daai sinnetjie uit. Nou gee hulle vir my nog inligting. Hulle sê die getransleerde grafiek gaan deur die punt 4 en 8. Wat is 4 en 8? 'n X en 'n Y waarde is nie afsnit nie. As dit 'n afsnit was, moes een van hulle 0 gewees het. So die Y afsnit was, moes X 0 gewees het. As die X afsnit was, moes Y 0 gewees het. Hierdie is net 'n punt. Soos byvoorbeeld as jy kyk na hierdie eksponensiële funksie by die vorige een, 1 en 6, dis 'n punt waardeur hy gaan. So wat kan 'n mens met daai punt doen? Jy kan hom in die plek van X en Y gaan invervang. En dan, wow, Natasha, vraag hulle vir jou, toevallig, by die eerste vraag, bereken die waarde van B. Doen het. Verstaan julle wat daar gebeur het? Ok, so hulle gee vir jou eindelijk alles in een sinnetjie. Hulle bee gekry. Amanda, hoeveel is bee? Mooi. 4 punte. Net so. Hy tel 4. Volgende vraag kan julle ook smig hou self doen. Vervolgens skryf neer die vergelyking van die getransleerde grafiek. So as jy die vergelyking skryf, moet jy net nie 'n waarde, moet jy x en y los. Skryf hom maar gou neer. Ja, want jy het nog hierdie vergelyking neergeskryf nie. Ja, jy moet hom nou met alles op die regte plek skryf. Hierdie vraag het net 1 punt getel. Het jy hom so? Y gelyk aan 2 tot die mag x minus 2 plus 4. Ok nou julle, luister gou vir my mooi. Die eksponensiële funksie is altyd in PQ vorm. Hy het nie 'n ander vorm nie. Die hiperbool is altyd in PQ vorm, hy het nie 'n ander vorm nie. Maar jou kwadratiese funksie het 'n ander vorm as net PQ. Maar luister nou gou mooi, kyk vir my, kyk op die bord, want dis nie 'n vraag nie en dit gaan op jou pad kom. As ek byvoorbeeld hierdie vergelyking het, soos wat hy daar is, en ek sê nou vir jou, hierdie grafiek word nou nog 1 waarde regs geskuif en 2 waardes af. Letterlik al wat jy doen is jy gaan plus en minus dit by P en Q. Jy hoef niks anders te doen nie. Maar onthou, as jy by jou kwadratiese funksie kom en hy is nie in PQ vorm nie, dan gaan jy hom eers in PQ vorm moet kry voordat jy 'n transformasie gaan kan doen. Hoor julle wat ek sê? So transformasie moet die vergelyking in PQ wees. Exponentieel hiperbool is altyd in PQ vorm. Maar kwadraties moet jy eers daar kry. So kom ons vat nou wat ek het gesê 1 waarde af. Wat het ek gesê? Ek kom ons vat dit nie weer. 2 waardes regs en 1 waarde af. 2 waardes regs, 1 waarde af.
Onthou, jy kan nou nie gaan sê plus 2 nie. Dis min 2, alles van hom werk ander kant toe. So hierdie grafiek gaan dan sê min 2 by, so dit sy nuwe waarde gaan wees x min 4. Ok, en dan 1 waarde af, min 3, gebruik jy net so, weer gaan sê min 1, dan sê 4 min 1 is 3. Jy vat hom net so. Ok, so onthou enige transformatie, moet met P'kie te doen he, en jy plus en minus om net by P, die links en rechts, en net by Q, die op en af. Jy kan ook dat daar by X moet sê, 4 links, en dan plus 2 links. Yes. Ja. Ok. Nou, jylle gaan een vraag 8 by jylle self toe maak, en om gauw som met jylle lees. Hulle geef vir jou, f van x is gelijk aan minus 2, x tot die mag 2 plus x plus 6. Wat is een grafiek? Parabool of exponentieel? Reg. Eerste ene. Bepaal die koordinate van die draaipunt van f. Kan jylle dit doen? Kan jylle die draaipunt bereken? Jy het 2 methodes. Jy kan kies wat jy wil gebruik. Okay? Jy kan gaan kyk op jou aantekeninge. Twee methodes, of die een wil jy net die x kry en dan gaan jy die y kry, of wat is die ander methode om die draaipunt te kry? Dit was die een wat ek nou net gepraat het, vierkant voltooiing. Vierkant voltooiing is die ander methode. Jy kan jouself opcheck deur al twee te doen, maar luister gou mooi vir my. Jy moet jou favorite kies, jy moet jou go-to kies, die een wat jy doen as jy on the go is, maar jy mag nie die ander een uitlaat nie. Want nog gaan een situasie kom waar dit jou beter optie is om hom te doen. Okay, so hou altyd al by en ag. Nou dat ons hierdie huiswerk doen, doen al twee. Doen al twee en kyk of jy al twee kan doen. Dat jy bietjie jou vierkant voltooiing ook oefen en dat jy die ander formule leer ken. 8.2 bepaal die y-afsnit. Kan jy die y-afsnit bepaal? Nee, maak x nou. Volgende een bepaal die x afsnit, maak y 0. Dan skets die grafiek van f en dui die kritieke punte duidelik aan. Luister gou hoe skets mens op. Jy gaan trek jou as 'n stelsel. Jy stip jou draaipunt. Jy stip jou x afsnitte. Jy stip jou y afsnit. Elke punt wat ek nou gesê het, gaan skryf jy sy koordinaat ook neer. OK? En dan vat jy hom met jou vrye hand en jy verbind daai punte. En dan is jou grafiek. Dit is al wat jy hoef te doen. Okay. Dan sê hulle, 8.5, bepaal die waardes van k, so dat f van x gelijk aan k gelijke wortels het. Ok. Een ding daar oor, jy gaan hom vir my uitloos, ek gaan hom saam met jou doen. Ek wil net seker maak of hy wees, is gelijk aan k, ja. Jy gaan hom vir my uitloos, ek gaan hom saam met jou doen. Maar as daar van julle is wat het wil probeer, mag jy. Ek wil nou klou gee oor hom. As 'n grafiek gelyke wortels het, met ander woorde, kom ons kyk gou na hierdie vorige ene se grafiek. As hy gelyke wortels het, moet jy onthou gelyke wortels beteken hy het net een. OK? Dis nie twee wortels nie, want as dit is x plus 2 en x plus 2, is dit mos hy sny by x min 2. Hoor julle wat ek sê? Gelyke wortels beteken jou grafiek het net een snypunt. En dit beteken daai grafiek gaan van hier af opskuif tot daar. So hulle wil basically weet hoeveel moet hy opskuif. Wat skuif op? Wat se waarde skuif op? Q skuif op en af, né? OK. Alright. Jy kan met ander metodes ook met hom werk. Jy kan gaan kyk na jou C waarde ook. Dit gaan in hierdie spesifieke een die maklikste ene wees. Jy kan hom draai, just for the sake of it, maar verwag jy dat jy hom nou moet reg kry nie, en dan die heel laaste vraagie, hom gaan jy doen. As die grafiek van f, 2 eenhede na rechts geskuif word, en 1 eenheid opgeskuif word, word h gevorm, bepaal die vergelyking van h in die vorm, y gelyk aan a van x plus b, en h kies kwadraat plus q. Kyk, jy weet wat daar gebeur, nie? Horizontale translasie plus en minus by P, vertikale translasie plus en minus by Q. Julle kan hom doen, en
Ek wil kyk of ons hom kan merk ook nou nog in hierdie periode en dan is jou huiswerk vraag 9. Dis 'n hiperbool en 'n reguit lyn grafiek. Maar almal werk nou. Klap hard. Ek wil vir julle oor 'n paar minute die antwoord van die draaipunte gee. Voordat jy aangaan dat jy net as jy draad nie verkeerd is, ga jy al verkeerd uit. As jy vinnig klaar is met jou draaipunte en jy wil hier net kom kyk vir die aangang, stem op my. Thank you.
Dus een kwart en zes en een achtste. Een kwart en zes en een achtste. Als je dit niet gekregen hebt, steek je hand op en kom kijken. Later ga je door zes en een achtste. En een kwart, actually. Jij kan omschrijven zes en een achtste of jij kan omschrijven 49 of 8. Dus fijn. Moet hom asseblief nie skryf as 'n desimale breek nie. Algebra doen jy vir alle praktiese redes sonder 'n vakrekening. Okay. So jy moet nie die desimale antwoorde skryf. Dank jy daar nog. Nee. Thank you.
spesifieke ding maak, so, en dit maak het nie moeilik nie, maar dit gooi jou omver as jy daai foute maak. So, as jy sê nou maar jy het nou jou asestelsel daar, en nou is jou draaipunt precies op die regte plek, by 1/4 en 6/8, né? Nou werk jy jou draaipunte uit op 3, sê nou maar, en wat het jy die ander nou gekry, minus 2, wat? 1. Nou lyk hy so. Nou lyk hy so. Nou moet jy daai freaking parabool gaan teken. So obviously gaan jy van die begin af weet, ek is verkeerd. En dan weet jy nie waar was jy nou verkeerd nie? Is dit by jou draaipunt? Is dit by jou y afsnit? Is dit by jou x afsnit? Waar was my fout nie? En daar is nie tyd om dan terug te gaan en alles te gaan check. Om te gaan uitfigure waar jy jou fout gemaak het nie. En as jy dan nou so maak, just for the sake of drawing it, dan verloor jy die punte vir jou x-afsnitte, want die x-afsnitte wat jy bereken het, is nie die x-afsnitte wat jy geteken het nie. Verstaan jy wat ek bedoel? So spandeer die tyd om, as daar 'n a-waarde groter as 0 is, die formule te gebruik. X is gelyk aan min b plus minus wortel b kwadraat min 4ac gedeeld deur 2a. Gebruik die tyd, doen dit eerder as wat jy jou gat vol later as jy fout maak. En die vraag van K, die van julle wat hom wil probeer, hy het daar letterlik 2 punte. Don't overthink it. Thank you.
Julle, ek het hierso vir julle die y-afsnit en die x-afsnitte opgesit, net wat jy check vir reg is. Okay, luister hier, maak seker jy het al hierdie antwoorde dat jy die skets reg kan gaan teken. Jy kan 8.5 uitlos, jy doen 8.6 en dan doen jy vir my vraag 9. Maak jou aan jou papiere daar so, laat jy jou wat is dit aantekeninge? Ja, maar onthou jy het ook klaar P se waarde, jy het klaar Q se waarde, A bly dieselfde. So jy, dit gaan wees minus 2x minus whatever jou p was, hakkie kwadraat plus of minus whatever jou q was. En dan plus en minus jy net by wat hulle wil hê.